Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons staan hier die hele week al stil en soos die week vorder, raak het vir my net al hoe groter, waar ons gekyk het na die Gees van God wat op my rus as kind van God, dat ek weer die Gees van wysheid is op my, waar ek wysheid nodig het en soveel minder foute sal maak, en dat die Gees van verstand op my is, om wat ek ook kan verstaan, maar waar kom hierdie dinge in my lewe vandaan, wat my dalk so laat struikel? En nou gaan ons kyk dan na die Gees, the Spirit of Counsel, wat vir my raad gee. So ons word raad gegee wat ons in die tyd waarin ons gereed gemaak word, moet doen en sê. Dit leer ons in watter maniere ons as kind van God kan heers. Hoe om dan ook vir ander raad te gee, om probleme uit te sorteer, om met God te praat in gebed en om te kan hoor wat so belangrik is, wat is sy antwoord? Psalm 16 vers 7. Ek sal die Here loof wat my raad gee, self in die nag vermaan my niere my. Nou hierdie niere waarvan gepraat word is die gewete. En dit is hoe God ons oortuig van goed wat verkeerd is in ons lewe, dat ons daarvoor opmerksaam sal wees. Hy sê in Psalm 31 vers 14, ek het die skindertaal van baie gehoor, skrik rondom, terwyl hulle saam raad teen my hou. Hulle is van plan om my lewe te neem. En dit is hoe dikwels ook God basies vir Dawid hulle gewaarsku het as daar 'n aanval sou kom, so dat ons wakker in gees sal wees, om nie net eers aangeval te word en dan te sê die aanval het gekom nie, maar dat ons die aanval sal sien nog voordat hy gekom het. Baie keer kan mense in vloekery, skinnery, vloeke oor ons spreek. Dan verstaan ons nie hoekom soveel goed skeef loop nie. Ja, hierdie goed het 'n invloed op ons en ons kan nie altyd verstaan waarom ons baie keer net so skielik in 'n gat val nie. En dan is dit natuurlik mense se woorde om ons wat vir ons daardie gat probeer grawe. Maar gelukkig weet ons dat die Gees van God op ons is. Ons het die Gees van wysheid op ons, die Gees van verstand, die Gees wat vir ons raad gee, hoe om uit hierdie nette te kan uitkom en hoe om in vrede met die Here te leef, soos wat Jesus gekom het om vir ons sy vrede te gee. En daarom kan ons kom en ons kan die bloed van Jesus vanoggend gebruik, ons kan dit drink en ons kan sê, Here, ja, ek is bewus daarvan, van goed wat oor my gesê word, maar Here, ek gaan nie dat dit vaskleef aan my nie. Ek spreek vry en ek vergewe met die krag van die bloed van die lam. En dankie Here ook, dat daar waar daai goed my seer gemaak het en my teleurgestel het, dat ek ook deur u wonde, daardeur Jesus, genesing kan vind. Dankie Here daarvoor. Amen.